Matteus 24 vers 3. En toe hy op die olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms, en van die volëinding van die wêreld? En Yeshua antwoord en sê vir hulle, pas op, dat niemand julle mislei nie. Nou kyk nou antwoord uit. Hulle vra, wanneer gaan dit gebeur? Wat gaan die tekens wees, en wat sê? Pas op, dat niemand julle mislei nie. Antwoord hulle vraag, hy moes gesê, daar is die datum, en dit gaan het so afgaan. Dis wat hulle verwag het. Hy sê, pas op, dat niemand julle mislei nie. Hoekom? Dit is die teken. Misleiding, dit is die teken. Want baie in vers 5, sal onder my naam kom, en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Baie sal in sy naam kom, wat beteken om in sy naam te kom, en te sê, dit is ek. Dit waarvoor hy staan, is dit waarvoor ons staan. Ons kom in sy naam. Ons glo ook in dit, ons glo in liefde, ons glo in versoening, ons glo ook, glo in al die goeders, ons kom in sy naam. Maar hy sê, baie sal in my naam kom, en dan sal dit nie wees nie. Vers 6 sê, en julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Weet julle van oorloë en gerugte van oorloë? Dis nou nie nie aan, dis het jy sien, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnode wees, en pestsiektes, en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is een begin van die smarte. Ek sê nou, so moet nie dit doen, die begin van smarte. Ons het gehoor van al die mooie goede gevra, wanneer het dit gebeur, en nou sê hy, nog nie. Die gemees sal dit gebeur, en dan begin die smarte is. Dit vind ek nou ken. Vers 9. Dan sal hulle die hele aan verdrukking oorgee, en hulle dood maak. En julle sal deur al die nasies gehaat word, ter wille van my naam. En dit is vandag voor die deur. En daar is twee Jesusse, daar is twee Yeshua's. Die regte een en die verkeerde een. As jy die verkeerde een as een naam noem, is die wereld verskrikkelijk lief vir jou. Maar as jy die regte een as een naam noem, wil hulle jou dood maak. En hulle sal jou dood maak. En die druk gaan word al nouer. Dit kom al nader wat hulle jou gaan vervolg. Hulle het baie plan, en die wereld eers is het baie plan. Die is op die oomblik in die wereld baie gelowe wat in opstand kom. Die ISIS doen dit en die ander ouens doen dat, en dan wil hierdie klomp daai vergeld, so wat gaan die wereld eers op doen? Hulle gaan sê, godsdienst is die probleem van oorlog, is die probleem van onluste, van mense wat nie vrede kan leef, godsdienst. Kyk maar weer, kyk uit wie sy mond uitkom het, uit die atheïste. As jy Facebook het en een paar vriende het wat in die neiging het van die kant doen, as jy het sien, hulle sal bijvoorbeeld een prentjie van een Christen en een Moslim en een Mohammedan en een Hindu en wat bezig om elkaar te fight. Oor wie is recht en wie is verkeerd. En dan staan die atheïs aan die buitenkant en hulle wys vir omvanger en sê, jy moet tevrede lewe, maar hy staan in vrede. Hy moet niemand belang nie, maar hulle beklaai mekaar. En dit is wat hierdie wereld eers ons doen. Hulle skiep hierdie indruk dat godsdienst is die vark in die verhaal. En niemand mag godsdienst bedrijf nie, is die extremist. So as jy een Christen is wat begin opstaan vir dit jy in geloof, word jy extremist. Wat doen hulle? Hulle vang jy saam die mond en gooi jy in die trom. Hoekom word ISIS so toegelaat om hierdie verkeerde dinge te doen? As dit allemaal keelvol is en sê, as een belief van die mens in die tong, skiep hulle dood. En dan staan jy as een Christen op en jy sê, maar homoseksuele is verkeerd en hulle huwelike is verkeerd. En wat is jy dan? Extremist. En wat hoort van jou? Hulle gooi jy in die selde tong, soms ISIS, want die is geklassificeer as die selde type. Dis nou, dis voor die deel. Vers 9 sê, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle dood maak. En julle sal deur al die nasies gehaat word terwille van my naam. Sê op Facebook, een homoseksuele huwelik is verkeerd. Nie eers dat een homoseksueel verkeerd is. Nie eers nie moeilik. Jy sal deur al die nasies gehaat word. Almal gaan op jou Facebook skryf wat een verkeerde boos en aardige mens is. En jou familie gaan daar weer wees. Hulle gaan dit ook vir jou sê. Vers 9 weer. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. En julle sal deur al die nasies gehaat word terwille van my naam. Hoekom sy naam? Wat sy naam verbied het? En sy naam vraag het, sy naam sê jy moet, en sy naam sê jy moet nie, en terwille van sy naam. En baie sal tot struikeling gebring word, en mekaar verraai, en mekaar haat, baie is die wat geloof, dis hier tussen ons. Wat gaan met ons gebeur?
En dan sal baie tot struikeling gebring word. OK? So ons raak aan uitgesproke wat ons glo en dan word jy in die tronk gegooi. En jy of dalk iemand agterbly sê, "Ooh, nou word hierdie water bietjie warm." Ek wonder. Miskien moet ek maar net op die stoel bly. En dan trek jy terug en naderhand word jy tot struikeling gebring en verraai mekaar. So ja, daar het jy die tronk gegooi. Ek en die ander mense wat ook dit sê. Ons verraai mekaar. En mekaar haat. Mekaar, ons, nie hulle vir ons, die wêreld haat ons nog altyd, maar ons mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. In wat? Nie in moslim geloof nie. In die naam van die Almagtige. Sê, maar dit is die evangelie, jy moet dit geloof. Sal baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste mense verkoel. Maar wat is liefde? Liefde verdra. Dit beteken, as jy vervolg word, is dit die liefde wat jou motief maak om te verdra. Om jou naaste te verdra wat jou vervolg. Om jou naaste te verdra wat gister nog saam met jou gebid het en jou nou verraai, maak die liefde dit. Maar as die liefde verkoel, dan die jy nie meer.